julle, my naam is John Michael. Welkom by die Waakie Trip. Dit is 2020, gelukkige nuwe jaar. Ons skrifgedeelte vir vandag is Lukas 1 vers 37. Niks is vir God onmoontlik nie. Kom ons neem voor hierdie jaar. Eerstens, om Jesus eerste te stel in ons lewe. Tweedens, goed te doen op skool. Kom ons vertrou, liewe Jesus, vir wysheid en glo dat ons tot alles in staat is deur Jesus wat ons die krag gee. Derdens, kom ons maak nuwe maatjies en speel lekker. Hoe gaan ons dit doen? Deur lief te wees vir ander soos onsself. Kom ons bid saam. Liewe Jesus, baie dankie dat U ons veilig gehou het in 2019. Sal U ons seën in 2020 en ons behoed en bewaar. Dankie dat ons weet vir U is niks onmoontlik nie. Amen. Onthou, liewe Jesus het julle baie lief. Hey, awesome 2020. O, en kan ek ietsie bysit? 2020 gaan die beste jaar nog ooit wees.